Ek sing haleluja. Die Halleluja sisteme is beskikbaar in verskillende groottes en ons sal 'n voorstel vir jou maak wat beste geskik is vir die area wat jy beskikbaar het. Die sisteme is modulêr en word voorsien in selle. Elke plant lewensondersteuningssisteem voer sy eie selkanale. Elke sel is hidrolies geïsoleerd van ander en dit bestuur die risiko van moontlike watergebore siektes. Ideaal moet die sisteem geïsoleer word in 'n area wat so effens hel met ongeveer 1 grade. Die sisteem is beskikbaar met of sonder aluminiumstrukture. Sonder die strukture is ordentlike vloervoorbereiding belangrik, want die sisteme word dan direk op die vloer geplaas. Sisteme sonder strukture is goedkoper. Strukture help met ventilasie, onderhoud, higiëne, plaagbestryding, werkereffektiwiteit, temperatuur, beheer, asook met die skoonmaak en skoonhou van die sisteme. Ons Suid-Afrikaners is oor die algemeen praktiese pere. Ons hou daarvan om dinge self te doen en op so 'n wyse geld te spaar. Crow Machines ondersteun dit, solank daar nie met die patentintegriteit gepeter word nie. Baie van ons kliënte verkies om hulle eie grondvoorbereiding te doen, nodige bouwerk te doen, soos die samp waarin die lewensondersteuningssisteem gesit word, hulle nethuise se materiale self aan te skaf en die nethuise op te rig. Ons ondersteun dit. Ons help jou met die ontwerp van die nethuis, gee jou ook die materiaallys met voorgestelde verskaffers se inligting en ook die planne en maak jou touwys waar nodig. En as jy nie regkom nie, sal ons jou kom bystaan met waarmee jy nie regkom nie. So voor die installasie van die hidroponiese stelsel, wat die laaste stap in die installasieproses is. Ons het vaste daaglikse tariewe vir bystand en volledige installasies wat darm nie jou bankrekening sal breek nie. As jy 'n baie praktiese mens is, kan ons selfs toelaat dat jy die uitbreidings op die hidroponiese sisteme self installeer, nadat ons die eerste sisteem saam jou geïnstalleer het en jou opleiding gegee het op die installasie. Opleiding is nodig. Dit sal vereis dat jy die installasie saam met ons doen of dan ten minste betrokke is by die belangrike aktiwiteite. Daar is dus moontlikheid vir besparings op sisteeminstallasies. Die geheim van hierdie tipe sisteme is om so groot as moontlik produksie-infrastruktuur in plek te kry. Die ekonomie van skaal maak beslis saak. So hoe meer jy self kan doen en bespaar daardeur en dan die besparing gebruik om groter operasie te installeer, hoe vinniger gaan jy 'n ekonomiese standhoudende grootte bereik. Ons is natuurlik bereid om volledige installasies ook vir jou te doen. Ons het al 'n paar sisteme oor see geïnstalleer en byvoorbeeld gedurende COVID. Daardie installasies was suksesvol sonder dat ons daar was. Ons het die kliënte en hulle spanne touwys gemaak en deur die installasieproses gelei. So dit kan gedoen word en dit is al suksesvol gedoen. Wag, kom ek wys jou eers. Hierdie installasie is in Mauritius gedoen gedurende COVID deur Johan Nel en Mark Ras, twee Suid-Afrikaners wat in Mauritius bly. Johan en Mark het hierdie installasie self gedoen in Mauritius sonder dat ons daar was. Hulle is ystermanne. Tot my spyt was ek tot vandag toe nie daar nie. Maar ons praat gereeld. Ek het Johan en Mark leiding gegee deur die proses oor WhatsApp en kyk net na die professionele installasie wat hulle self gedoen het. Dit kan gedoen word en dit is al gedoen. Spanwerk maak enigiets moontlik. Welgedaan Mark en Johan. Julle maak ons trots, net soos die Springbokke ons ook trots maak. Soos jy kan sien, So ons is nog op wireless water, maar ja, ons begin nou. Soos jy kan sien, die plastiek is nog nie vasgemaak en so nie. Ons wil hom môre styf trek en anker. Maar ons het so lank van die benchstelsels begin aan mekaar sit en wel, het hulle eintlik maar net in mekaar ingeskuif dat ons net die plastiek plat hou. Goeiedag, Wynand. Hoe gaan dit goed daai kant? Ja, dit is nou stelsel 5. Daai tweede helfte wat ek geplant het. Ek het nou in hierdie rytjie het ek bietjie geel cherries ingesit. Ja, so dit is die tweede klomp plantjies wat ons ingesit het hierso. Kyk hoe mooi staan hulle. Hulle lyk baie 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 goed. Hierdie ry ook. En dan hierdie ry ook. Hulle lyk goed. En dan ja, hierdie is die ou plante wat daar so staan. Ek moet nou môre hierdie laat sak. Hierdie het ons al klaar laat sak. Hulle begin ook mooi regkom. Hierdie het ons ook gelaat sak. Hulle begin nou mooi regkom aan die bokant. Maar ja, ek sal kyk op die tweede klomp hoe hulle presteer. Want hulle lyk baie goed, baie baie goed. Dis 'n mooi tamatie. Dis 'n lekker tamatie. Ek het nou 'n paar mense laat proe. En ja, hulle sê lanklaas so lekker tamatie geëet. Maar ja, so as ek sien hierdie tweede helfte begin mooi doen en hulle gee vir my mooi vrugte en hulle begin mooi dra, dan sal ek dit begin plant met 'n ander variëteit ook op stelsel 4. Wel gedaan, Johan. Maar dan wil ek nou vandag ook vir jou sê wat hierdie video kyk. Ek het 15 jaar ondervinding in gevorderde hidroponika. Ek het al baie artikels in die Landbou Weekblad geplaas oor die onderwerp. Dit is vir my lekker om mense iets te leer en om hulle te help en om inligting te deel oor hierdie onderwerp. My ondervinding en mentorskap is beskikbaar vir jou. Gebruik dit. Weet jy wat is die lekkerste gevoel vir my? Wanneer 'n kliënt my bel en my vra of daar 'n manier is om die plante te maak stadiger groei, want hulle kan nie byhou nie, want hulle tamaties groei 600 millimeter plus per week. Dan weet ek, ons het ons werk gedoen en ons het dit goed gedoen en spanwerk het geseëvier. Ons wil graag assisteer van die begin af en verkieslik vir jou opleiding by jou operasie doen en jou help met die ingebruiknemings of die commissioning proses, want dit gaan net seker maak dat alles vlot verloop van die begin af. Maar ons bied wel aanlyn kursusse en ondersteuningsdienste aan as dit nie moontlik is nie. Ons het net een reël. Elke projek moet suksesvol wees. Jy kan op ons knoppie druk. Samewerking maak alle projekte werk en jy kan dit ook doen. Kom ons begin vandag al. Kyk gerus na ons webwerf. Ons bied oplossings vir elke stap van produksie, van planters af tot saaiingsisteme tot spuittoerusting en dan natuurlik kommersiële en huishoudelike hidroponiese sisteme. Skakel my gerus vir enige vrae.